Goeiemôre. Ek en die Agrimag span kuier hierso by Pannar. Dit is dag 1 by Nampo en dit is al klaar so lekker besig. Jaco Nudee is die streeksbestuurder van Pannar. Hy gaan ons bietjie meer vertel oor hulle kliënt gefokus en wat dit alles behels en natuurlik wat julle ook na die jaar se seisoen toe bring. Nou Jaco, 'n term wat ek baie hoor hierso tussen jou en jou span is boer gefokus, kliënt gefokus. Wat presies bedoel dit op 'n dag tot dag basis? Man, ek dink ja, dankie vir die geleentheid. Ek dink die groot ding is ons wil graag elke kliënt wil ons op basies 'n sak pas, iets wat vir hom kan werk. So ons is op direkte besigheid. Ons wil graag op die plaas wees, op die voete wees as ondersteuning vir die boere. Om vir die beste moontlike aanbevelings te maak moontlik wat jy kan doen, want elke boer se situasie verskil. Jy kan nie, daar's nie 'n quick fix as ek dit nou so kan stel wat jy sommer net reg deur kan vat nie. Die ouens se gronde verskil, hulle bewerkings verskil, hulle praktyke verskil, die ons streke verskil, en al daai goed moet 'n mens maar in ag neem wanneer jy aanbeveling maak om vir die kliënt die beste moontlike aanbeveling te gee om die opbrengststroop wat hy nodig het. Wel, die boer koop nie net saad nie. Op die einde van die dag koop hy gemoedsrus. Nou, hoe ondersteun julle die boere voor, gedurende en na seisoen? Man, ek dink dit gaan baie daaroor, ons probeer om heeltyd daar te wees om ons sien dit nie net as verkope nie. Ons sien dit as 'n vennootskap. Ons is in 'n vennootskap saam met die boer. Die boer is tog ons kliënt, maar ons moet saam met hom. As die boer nie daar is nie, is ons nie daar nie. Ons het nie 'n werk as die boer nie daar is nie. So eintlik voel baie van die verteenwoordigers sê altyd ek is deel van die ou se boerdery. As hy swaar kry, kry ek swaar. So hulle probeer voor die seisoen gaan ons maar meestal na die ouens toe en ons doen 'n beplanning saam met die boer. Ons kyk na sy grond, kyk na sy statusse van die grond en doen 'n aanbeveling volgens wat hy graag wil doen vir die seisoen, want elke jaar is 'n boer se besluitneming ook anders. Kyk na insetkoste. Hoekom moet hy dalk verander? Hoekom moet hy aanpassing maak? Wat is die beter gewas dalk vir die seisoen met die weervoorspelling? So dan probeer jy maar daai goed ontleed en jy so het beste van jou vermoë met die inligting tot jou beskikking, doen daar aanbeveling, doen 'n beplanning saam met die boer per land. En dan as dit nou deur die seisoen met planttyd is jy daar, maak seker die planters plant reg, die stand is reg, die spasiering is reg van die kultivars. En dan ook na die seisoen as jy klaar geplant en dan stop die werkie, want daar's altyd peste en pla wat inkom, sodat 'n mens maar seker is dat jy die boere ondersteuning gee. Ons het die kundigheid, die ouens is goed opgelei in die veld om vir ou te kan raad gee, om te sê, luister, ons sien hier loop iets verkeerd. Kom ons kan dit doen om dit reg te maak, net om ons wil op die einde van die dag ons kliënte net die beste moontlike diens gee. Jy het nou gepraat so ligtelik van insetkoste. Ek moet sê dit is iets wat ek nou al van nie net van vandag en vroeg vanoggend nie, veral met die dieselprys en alles wat ingang, maar daai wat jy nou genoem het waar jy 'n pad stap saam met die boer van die begin tot die einde, dit is op die einde van die dag wat die groot verskil gaan lewer en bring. Dit is nie soos die Engelse sal sê 'n one size fit all nie. Elkeen van julle hanteer julle met eie meriete, eie toestande en volgens dit, dis hoekom julle ook die resultate lewer wat julle doen. Nou Jaco, Nampo is 'n baie groot skou. Vir die skougangers wat gelukkig genoeg om hierso te wees, wat wil jy graag hê moet hulle uitvat of terugvat, of as hulle nou klaar op julle staanplaas is, wat is dit wat jy graag wil hê hulle moet onthou? Ek dink die heel belangrikste is plant Pannar. Dit gaan omdat dit vir ons gaan oor stabiliteit. Ek dink dit is juis een van die goed waarop ons fokus, is stabiliteit van 'n kultivar. Ons doen baie navorsing, baie proewe, plantestandproewe, verskillende goed om te kyk waar kan jy dalk R5 meer uit die rand uitdruk wat jy in die boer se sak insteek. So dit is maar wat ons plant Pannar, dan sê jy nie fout maak. Plant Pannar is so eenvoudig soos dit. Vir die van julle wat gelukkig genoeg is om by Nampo te kom kuier, julle moet asseblief kom draai by Pannar se staanplaas. Al die spesialiste is hierso. Jaco en sy span is reg om enige vrae te beantwoord wat julle het en die skakel is ook daarso. Klik gerus, gaan lees, al die inligting is op die webtuiste. Jaco, dankie vir julle tyd. Baie dankie vir julle. En sterkte met die skou vorentoe. Selfe vir julle. Daar's hy. Geniet dit.